En baie welkom by ons oordenkings op hierdie dinsdagoggend. Ja, as jy die vakansiedag kan geniet, doen dit. Nasionale braaidag. So steek maar iewers 'n vuurtjie aan en maak 'n plan. Ons gaan voort met Handelinge en ons is in hoofstuk 5 vanaf vers 17 vanoggend. Maar die hoëpriester en hoor nou hierdie maar, nee, die vorige gedeelte het ons gekom gehoor dat die hele volk vir hulle agting gehad het en hoe nou elke dag by die gemeente mense bygevoeg het. Nou kom hierdie maar, die teenkant, die teenstand. Maar die hoëpriester het opgestaan en al sy ondersteuners, die party van die Sadduseërs, het vol naijwer die apostels gevange laat neem en hulle in die openbare tronke laat gooi. Maar een engel van die Here het in die nacht die tronk deur oopgemaak en hulle uitgelei en gesê, gaan staan in die tempelterrein en verkondig aan die volk die volle boodskap van hierdie lewe. Vriende, kom ons stop eers daar vanoggend. Weet dat die kerk die boodskap van die Here Jesus Christus altyd teenstand sal kry. Dit is van die begin af so. Dis in die DNA ingebou. En hierdie mense moet uitgaan uit die tronk uit weer 'n keer en dan sê hy verkondig die volk die volle boodskap van hierdie lewe. En vriende, wat is die volle boodskap van hierdie lewe? Dit is dat daar by God vergifnis is. Dat daar lewe is by Jesus. En net by hom. Net by Jesus is daar lewe. Net by hom is daar hoop. Volle boodskap van hierdie lewe is Jesus Christus. Kan ek en jy in hom vasklou? Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie boodskap mag lees vanoggend. En gee dat ons aan hierdie boodskap mag vashou. En ook dit sal uitleef. Dat daar lewe is. Die lewe is in Jesus Christus. Amen. Vriende, mag u 'n ongelooflike mooi dag hê. Totsiens.